julle. Ek's Niekie. Ek wil iets met julle deel oor storms en die lewe en die seisoene. En ek weet baie van julle sit vandag in 'n storm. Soms sit ons in 'n storm. En ons is in 'n stormboot. En ons dink, Here, waar is U in jou storm? Hoe is U so kalm? Sien U nie dan raak in die storm, waar is ek nie? Maar jy weet, Jesus is kalm, want ons vertroue moet op Jesus wees. En hy is ook in dieselfde boot as ons. En hy kan kalmte vir ons, hy kan ons see stil maak, ons storm stil maak, as ons net kan vertrou dat hy ook in daai dieselfde boot is as ons. Agter my is alles dood, pikswart gebrand. Die seisoene het gebeur, die wind het alles plat gewaai, die blare het afgeval. Die normale seisoene van die lewe, die ryp het alles doodgemaak, alles is afgebrand. Maar jy kan kies of jy in hierdie dooie alles wil raak kyk. Of jy kan kies om net 'n bietjie verder te kyk en te kan sien dat daar wel groen op pad is. Dat 'n nuwe lewe tussen die gebrande dele weer groei. Nuwe lewe is op pad. Of weet jy dat die lente vir jou beloof is? Of weet jy dat die somer op pad is? Is ons geneig om nog steeds net nou in ons situasie vas te kyk? Net nou in alles wat fout loop en wat dood is deur die seisoene van die lewe wat gebeur het? En dan sit ons in storms in ons lewe en ons dink, Here, waar is U? Is U nie in hierdie boot saam met my nie? Hoe kan U slaap binne in hierdie boot terwyl ons 'n storm om ons het? En Bernice het een keer gepreek en dit, ek voel, 'n mens moet dit prakties toepas in jou lewe waar jy kan kalmte vind binne in jou wêreldwind. Al voel dit of alles om jou gebeur waar jy stilte binne in jouself kan vind. En weet dat Jesus saam met jou in daai boot is. En dat ons op hom moet vertrou dat hy die storms vir ons stil sal maak of ons deur die storm sal help. En dat ons nie alleen is nie. En as daar in hierdie COVID-19 tyd vir jou deure toegemaak is, glo dat God vir jou deure sal oopmaak. En moenie as God vir jou 'n deur oopmaak, 'n ander deur wil gaan oopforceer nie. En dit sonder God doen nie, want as jy aan die ander kant van daai deur gaan kom en God is nie daar nie, of daar's 'n storm aan die ander kant, gaan jy alleen in daai boot wees. Maar ek bid dat elke een van julle die lewe sal sien tussendeur die dood. Tussendeur alles wat nou met jou gebeur, dat jy sal sien dat daar wel lewe is. En jy is nie alleen in jou storms nie. As jy God toelaat om saam met jou deur hierdie storms te gaan, sal hy saam met jou deur hierdie storms gaan. Hy sal jou die krag gee wat jy nodig het om hierdie deur te gaan. Hy sal deure oopmaak wat vir jou oopgemaak moet word. Maar ons moet op hom vertrou. Anders is ons paniekbevange binne in ons eie storms, binne in ons eie boot en dit voel of God nie daar is nie, maar hy is wel daar. Sterkte met alles wat voor is vir die mense wat deur dinge gaan. En weet dat die nuwe seisoen op pad is. En al weet jy somer is op pad, daar is nog steeds storms ook op pad saam met somer. Maar sonder die reën kan niks lewe of groei nie. Jy is sterker as wat jy dink en saam met God is jy nog sterker as dit. Sterkte julle. Ek bid vir julle.